Lukas 6 vers 43 tot 45. Dit is nie die goeie boom wat slegte vrugte dra nie en ook nie die slegte boom wat goeie vrugte dra nie. Elke boom word aan sy eie vrugte geken. Van doringstruike pluk 'n mens mos nie vye nie en van 'n doringbos oes jy ook nie druiwe nie. Die goeie mens bring die goeie tevoorskyn uit die oorvloed goeie dinge in sy hart. En die slegte mens bring die slegte tevoorskyn uit die oorvloed slegte dinge. Waar die hart van vol is, loop die mond van oor. In die tyd van Jesus het die Jode 'n vreeslike klomp wette en reëls gehad oor wat hulle mag eet en nie mag eet nie. Want hulle het geglo as hulle die verkeerde ding eet, 'n onrein iets eet, dan maak dit hulle onrein. Maar Jesus kom leer die mense en sê vir hulle, dit is nie wat jy eet wat jou onrein maak nie. Dit is wat uit jou uitkom wat jou onrein maak, want dit wat uit jou uitkom, is dit wat binne in jou is. As daar mooi dinge uit jou lewe kom, as jy mooi dinge doen, mooi dinge sê, dan kan mense sien jy het die Heilige Gees van God in jou lewe. Jy het God in jou hart. Maar as jy lelike dinge doen, as jy lelike dinge sê, as jy vloek en skinder en seermaak, dan sien mense wat in jou hart aangaan. Dan sien hulle die swart, vuil sonde in jou hart, want dit kom uit. Jesus sê wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Daarom moet ons so waak wat in ons harte omgaan. Daarom mag ons nie 'n wrok koester of onvergewensgesind leef nie, want dit maak ons harte donker. Nee, ons moet vergewe, ons moet laat gaan en ons moet ons harte vul met God se liefde, sodat ons die goeie vrugte kan dra wat by die bekering pas. Here, help vir my vandag. Maak my hart nuut en skoon en mooi. Maak my hart soos wat U dit wil hê. Gee my U hartklop, Here, sodat ek U vrugte, U vrug van U Heilige Gees in my lewe kan vertoon en kan dra, sodat almal, sodat die wêreld kan weet en kan sien. U is my koning, U is my God. Amen.